Christo Strydom, stigter en eienaar van CSN, is weer in die ateljee en jy het 'n spesiale gas saamgebring weer soos altyd, Petro Slaphoff. Baie welkom by ons. Vertel nou vir ons van hierdie pragtige dame. Ja, nee, sy is een van die ses wat uit 2000 gekies was as die finaliste. En saam met hierdie vrouens 120 kg verloor. En dit sê nou vir my dit is twee van haar wat in 4 maande verloor is. En ons ken ons nou maar vir Dawie Rood, daar's twee van hulle ook weg in die vorm van vet. Ja, jy mag hulle maar regtig verdwyn net en dan het ons 'n baie makliker oggend gehad. Maar Christo, hoekom lê hierdie stryd aan obesiteit vir jou so na aan die hart? Weet jy, dit is vir my baie belangrik. Vetsug, diabetes en wat kardiovaskulêre siektes en hulle aanverwante siektes is 90% van siektes. En dit is op daai trant 90% van mense wat doodgaan, gaan aan hierdie siektes dood. En ek sal hom uitroei. Ontbytsake moet my net help. Petro, jy lyk pragtig. Weer eens baie welkom by ons. Wat het die rol wat CSN gespeel het in jou reis om daai 25 kg af te skud vir jou beteken? Vir my was dit die produkte wat hulle vir my gegee het en die eetplan was my gereedskap waarmee ek die vetsug reis kon aanpak. En dit was ongelooflik hoe my gesondheid en my hele uitkyk op alles verander het. Ja, hoe het die kwaliteit van jou lewe beïnvloed? Doen jy nou ander goed? Stap jy verder? Doen jy meer oefening? Geniet jy die lewe meer? Ek geniet definitief die lewe meer. Ek stap baie meer, want ek verloor nie meer my balans nie, wat ongelooflik is. En dan die sielkundige ding wat vir my groot is, is dat jy twee broeke in plaas van een op die wasgoedlyn hang. En dit is vir my nogal elke week kyk ek net so, wow, ek het dit reg gekry. Elke week dan kan jy jouself so 'n bietjie op die skouer klop. Absoluut. Christo, het jy nou raad vir ons van die wat nou nog nie die Desember vetjies afgeskit het nie, want ek sien jy het ook so 'n nuwe produkkie vir ons saamgebring vandag. Okay, kom ek sê vir jou, daai wat voor jou staan. Ja, dis die het dit vir gewone. haar gedoen. En sy 25 kg verloor en sy het, nadat sy dit gedoen het, het sy haar lewe verander en nog 10 kg verloor. Dit gee vir jou 35 kg wat 70 ponde botter is. Okay, en dit is by daardie kan vir jou in 10 dae 5 tot 10% laat verloor. En dit wat die nuwe ou produkkie daar is wat letterlik 26 jaar gewag het om uit te kom. Hy is aspartame free en cyclamate free. En hy is in plaas van suiker en dis gee vir jou omtrent 20, ag, 2 kg suiker se waarde. Elke teelepeltjie is een pilletjie en jy kan kook daarmee, jy kan jou pompoen roer daarmee. So jy kan suiker heeltemal uitskakel. Daar's 'n rede hoekom hy 26 jaar gewag het om uit te kom. Jy moes hard werk en hom baie geluk met die nuwe produk.